Jy vra vir probleme as jy 'n besproeiingsstelsel sonder 'n filter het. Filters is absoluut noodsaaklik wanneer dit kom by die beplanning van jou stelsel. Nie omdat jy dit nodig het om actually jou stelsel te laat loop nie. Dit is eerder daar om jou stelsel te laat hou. Glo my, die oomblik as ek 'n plaas besoek, kan ek net na 'n druplynstelsel kyk en sien of hulle voldoende filter het. Soms is dit selfs erger en ek sien dit. Aan die binnekant weet ek dit lyk so. Water uit riviere, damme, boorgate of selfs watertanks dra vuil goed, sand en organies materiaal. Sonder behoorlike filtrasie beland al daai slegte goed in jou stelsel. Dit blokkeer dripline emitters en sprinkler nozzles, beskadig die binnewande van die pyp soos wat dit deur die stelsel vloei en verminder die algehele effektiwiteit van jou stelsel. Moenie die boer wees wat stukke gewasse langs 'n lyn verloor as gevolg van al jou emitters wat geblok is nie. En jy kan nie op net een filter staat maak nie. Ons beveel aan dat jy 'n filter direk na jou pomp plaas, een wat al die water kan hanteer wat in die gemiddelde uur deurgestoot word. Van daar af beveel ons aan dat jy nog 'n filter direk na jou watertank plaas, aangesien sediment in die tank self kan opbou. En as jy 'n kunsmistank of 'n Venturi gebruik, is dit noodsaaklik dat nog 'n filter daarna geplaas word om enige groter deeltjies vloeibare kunsmis wat nie opgelos is nie, op te vang. Van daar af beveel ons aan dat jy 'n kleiner filter soos hierdie direk vir 'n blok plaas, voldoende aan die hoeveelheid water wat daardie blok in een sessie benodig te hanteer. As jy jou bestaande stelsel wil beskerm of jy beplan jou volgende land, is dit die tipe filter wat jy gewoonlik voor jou blok sal gebruik. Hierdie is ons Aras 50 mm plus Y-type filter. Ons het 'n wye reeks Y-type filters beskikbaar van 20 mm tot 50 mm. Van daar af het ons groter enkel en dubbeltipes filters beskikbaar vir groter lande en groter waterbehoeftes. Jy kan meer daaroor uitvind op ons webtuiste. Nou gaan ons kyk na die magic van 'n filterstelsel. Hierdie swart stuk is net die behuising, maar binne in daardie behuising is die cartridge. Ons cartridges is almal 130 mikron, perfek vir drupbesproeiing. Die 130 mikron maak hulle fyn genoeg om te werk soos hy moet sonder om jou vloei te beperk. Hierdie spesifiek is 'n disc cartridge. Dit is wat ons vir die meeste toepassings aanbeveel, aangesien dit meeste tipes gagga goed opvang. 'n Disc cartridge is ideaal om alles te verwyder, van harde deeltjies soos sand tot organiese materiale soos alge of slym. Die disc op die cartridge self is los disc met groefies en tekstuur langs die kant wat saamgedruk word om alles vas te vang tussen die disc en op die oppervlak van dit self. Hierdie word verwyder tydens jou weeklikse skoonmaak en onderhoudsessie. 'n Sieve-filter is ideaal om harde deeltjies soos sand te verwyder en is ideaal as jy weet jou stelsel is vol sand. 'n Toegewyde sieve-filter kan jou stelsel jare van sy leeftyd bespaar, aangesien sand een van die harde deeltjies is wat jy in jou stelsel kan vind. Soos sand deur jou stelsel spoel, krap dit aan die binnewande van jou besproeiingsstelsel met die skerp punte van die sand. En dit is amper onmoontlik om te verwyder sonder 1 behoorlike filtrasie en 2 gereelde spoel van jou lyne. So ja, filtrasie is nie opsioneel nie. Dit is noodsaaklik. As jy wil hê jou stelsel moet hou en effektief werk, begin dit hier. Ons kan jou help gebaseer op jou stelsel of jy kan gebruik maak van ons filterrekenaar op ons webtuiste.